konfigurasie of die SP notasie. En toe het ons gepraat oor hierdie grafiek of ja, wat jy moet ken en moet kan interpreteer en verstaan en. En nou is ons by, ek wil in hakie sê die begin van hierdie jaar se werk. Daar was alles, of behalwe 'n bietjie van gister se les, was alles laer se werk. Okay, gaan lees en dan verduidelik. Chemiese binding. Dit is die wedersydse aantrekking tussen atome as gevolg van die gelyktydige aantrekking tussen kerne en die buitenste elektrone of die valens elektrone. Okay, so wat is 'n chemiese binding? Dit is 'n aantrekking tussen atome. Hoekom trek hulle mekaar aan? Want die kerne, die nucleus en die elektrone trek mekaar gelyktydig aan. Okay, en dis wat ons moes gister verduidelik het hierso. Sê hoekom gaan hierdie twee nader aan mekaar kom? Want daai positief en negatief trek mekaar aan, positief en negatief trek mekaar aan. Okay. Nou lees ek verder, sê die chemiese binding of chemiese binding is 'n proses waardeur atome elektrone deel, oordra om sodoende 'n edelgas elektronstruktuur te verkry. Hoekom? Want dit het 'n lae potensiële energie. Okay, so dit is the aim of the game. Hoe kry hulle hierdie lae potensiële energie as 'n bindingsvorm? Want energie word vrygestel as 'n chemiese binding vorm. As 'n binding vorm, dan is dit soos uiteindelik is hulle perfek en hulle gee potensiële energie af. En dan om daai binding te breek, so sê nou maar ek het hier 'n binding. Okay, en ek wil daai binding breek, dan benodig ek energie. Okay? So om 'n binding te breek, benodig energie om 'n binding weer te breek. Okay, so hier sê ek dit so in 'n formule. Of ek wys vir 'n formule, hoe sou ons dit neerskryf? As dit vorm, so magnesium en suurstof, as daai twee met mekaar reageer, dan vorm 'n binding magnesiumoksied en dan gee dit energie af. Of as jy daai kookoksied binding wil breek, dan benodig jy energie om hom op te breek in sy verskillende atome. Okay, so om te vorm, gee energie af en om te breek, benodig jy energie. Nee, dit is altyd so, maar party gee baie min energie af en party gee baie meer energie af. En ons gaan nou kyk na die hoeveelheid energie. En party keer is dit nie net so eenvoudig soos hierdie nie. Party keer gaan jy bindings breek en vorm. En ons gaan nou daarna kyk. So dan gaan jy bietjie nodig hê, bietjie afgee en dan sien jy of 'n reaksie ekso of endotermies is. Maar ons kom nou daarby. Okay, dan nog 'n konsep is die bindingsorde. Dis as jy nou, so dis nie bo nie of boe of wat ook al nie. Dit is sommer net die afkorting bindingsorde. Ekskuus, wat is dit? Dit bepaal of die kovalente binding nou weer is wanneer goeders elektrone deel. Dit bepaal of die kovalente binding 'n enkelbinding is, dubbelbinding of drievoudige binding is. So as 'n bindingsorde 2 is, dan beteken dit daar's 'n dubbelbinding. As 'n bindingsorde 3 is, dan beteken dit daar's 'n trippelbinding. As 'n bindingorde 1 is, is enkel. Okay, dan hoe hoër die bindingsorde is, menende 'n trippelbinding teenoor 'n enkelbinding, hoe hoër die bindingsorde is, hoe sterker word die atome aan mekaar vasgehou. Okay? En dit kan jy nou dink, hopelik common sense, met my arm. As ek en hy, sê nou maar, hy is aan die bokant van die gebou en ek hang nou af onder toe. En as hy so vas, dan hopelik gaan hy my hou, die sal ek met weg. Maar as hy op 'n manier 2 arms kan hou, dan gaan hy mos sterker wees. Nee? En dan as hy nou nog 'n derde arm gehad het, nog sterker. Okay, so dieselfde idee hier. Hoe meer connection points daar is tussen 2 atome, hoe sterker word hulle aan mekaar vasgehou. Nee, want hoe meer goed gaan jy moet breek om hulle eintlik van mekaar af weg te kry. Goed, dan die volgende konsep is bindingslengte. Wat is dit? Dit is die afstand in pikometer tussen die middelpunte of tussen die nukleuse kerne, tussen die middelpunte van 2 atome in 'n kovalente binding. So, bindingslengte is net die afstand tussen die 2. Nee, dit maak veel sin.
Nou, atome is nie balletjies nie. Dit is nie soos hierdie, daar's 'n balletjie en dit is presies hoe groot is hy nie. Dit is hoe jy sê kern en dan die elektrone wat rondom dit beweeg. En dan is hulle naby en dan is hulle ver en dan is almal aan die linkerkant, dan is almal aan die regterkant, dan is hulle evenredig versprei. So dit is so 'n wolk van elektrone. En ek het vir julle laas jaar so 'n video gewys, so 'n simulation van waar die elektrone kan beweeg. Nee, julle kan nie dit onthou nie. Kom ons kyk gou of ek dit kan kry. Orbital. Nou kan ek nie onthou wat sy naam was nie. Orbital. This is her. If you like them as much as I do. Thanks Thanks to Google for sponsoring a portion of... Atomic orbitals have long been a source of frustration for me. On the one hand, you have simple cartoon diagrams that make them feel friendly. Modelle wat mense gebruik om orbitale te verteenwoordig. Julle het al hierdie goeters gesien in julle lewe, né? Maar nie een van hierdie goeters is werklik die waarheid oor hoe 'n atoom en orbitale lyk nie. Dit verwys gedeeltes van hoe hulle optree, maar dit wys nie regtig hoe atome lyk nie. But which are so varied and vague, they don't really convey much beyond the basic idea that atoms have a nucleus and some electrons. Some people try to take the cartoony diagrams and make them feel more random or quantum, which is an improvement, but they're still very much just cartoon stand-ins for the vague idea of atom. On the other hand, you have atomic orbitals depicted as fuzzy clouds or balloons or rainbow donuts, which are definitely more... Okay, en daar's die S-orbitaal, en dan p-orbitale, en dan d-orbitale. Okay, nou is dit gister vinnig daaroor gepraat. Technically accurate or technically inspired, but none of which feel like they give me a sense of what's actually going on. Like, what does this blobby thing have to do with orbiting electrons? Is the electron inside it, or on the surface? Why do some of them have blobs and others donuts? And why are some of the donuts rainbow colored? I want to know what an atom looks like, and I want that picture to actually have something to do with the nitty-gritty reality of atoms, since they are indeed real things. You know, like how a diagram of the solar system is both a totally not-to-scale caricature, and yet also represents the very real idea that the planets all orbit the sun in roughly the same plane, and that some are farther out and some are closer in, and if it's animated, we get to see that the closer planets complete their orbits more often. It's a nice picture, and that's what I want for atoms. A good picture. There are a few things I'd like that picture to get across, some of them because they're important for the physics of atoms, and some of them because they're questions my brain wants answers to. Like, where is the electron? How fast is it going? How much energy does it have? How big is this picture relative to other pictures? Of course, the wave-particle nature of quantum mechanics means some of these ideas, like the electron's position, don't translate exactly from our everyday intuition to the atomic scale. But there is a way of thinking about wave-particle duality where you picture the wave function as a bunch of water and the particle as a speck of dust in that water. The particle is mostly guided by where the water goes, and the water is guided by the equations that determine how water behaves depending on its circumstances. And if you apply the mathematics... Okay, so wat hy daaroor gepraat het, dus ons praat klein bietjie daaroor, in graad 10, baie klein bietjie, dan praat ons in graad 12 daaroor sê, 'n golf is nie net 'n golf nie. So 'n ding wat so gaan nie. Golf is eintlik 'n deeltjie wat 'n sekere hoeveelheid energie het wat vibreer en dan in 'n golfpatroon beweeg. So hy het gesê hierdie elektrone is ook so. Hulle is deeltjies, maar hulle beweeg ook in golwe. So jy moet daai twee konsepte bymekaar bring. That idea to atomic orbitals. And then render it in 3 dimensions, here's what you get. Isn't it beautiful? Here's another. And another. And another. In fact, I made a bunch of these. And they're all mesmerizing and beautiful, and isn't the ground state of the hydrogen atom just so cute? And aren't the excited states so majestic? There's so much structure and detail in them, I just love it.
you can see patterns in the orbitals, and you can get a sense that they actually are orbitals. I mean, something is orbiting. Okay, so I do have to be clear. The dots don't each represent a separate electron. The whole collection represents the wave function of a single electron, and the individual dots represent all the places that electron could be. A higher density of dots means a higher probability of the electron being there. The bigger... Okay, so ek dink gehoor. Dit sê al hierdie kolletjies verteenwoordig nie verskillende elektrone nie. Dit verteenwoordig waar jy elektron gaan kry, heel moontlik. So hoe digter dit by mekaar is, hoe groter is die waarskynlikheid dat jy elektron daar gaan kry, en hoe kleiner is die waarskynlikheid dat jy dit gaan kry, en dan ook hoe vinnig hulle beweeg sê vir jou hulle kinetiese energie en hulle spin. Orbitals are the ones with higher energies, because electrons with more energy are more likely to be far away from the nucleus. The motion of the dots is showing the flow of the wave function, and does correspond to an extent with its actual angular momentum, though they're not electron trajectories. Unless you think Bohmian trajectories are real, in which case they really are electron trajectories. I'll let the philosophers of physics fight that one out. But the point is, these visuals are created by representing actual Okay, goed, ek gaan nou verder aan bietjie hoor. Maar so as jy dink aan orbitale, dan moet jy aan hierdie prentjies dink. Okay, so dit is nie net so 'n blob nie. Atoom is nie net so 'n blob nie, dit is so beweging van en. So dit is baie moeilik om 'n atoom se radius of grootte te kry, want is die elektron nou daar of is die elektron nou daar? Dis nou as hy net daar is, dan is hy atoom so klein, as hy daar is, dan is hy atoom so groot. En so, dit is nie almal elektrone wat daar gaan wees nie, dis net waar die elektron kan wees. So die atoom kan so klein wees, maar kan so groot ook wees. So ons probleem nou, dat jy julle notas, is as ons kom by bindingslengte, dan is dit baie moeilik om te bepaal wat is die afstand tussen twee kerne. So wat hulle gedoen het, is hulle het gesê reg, kom ons vat twee van dieselfde atome. Kom ons vat byvoorbeeld waterstof en waterstof. Hulle maak mos nou die diatomiese molekule waterstof. Gas, waterstof gas. Dan, as hulle orbitale oorvleuel, daar, gaan 'n bietjie inzoom, daar het ek 'n proton en 'n proton. Ek gaan nou nie die elektrone inteken nie, maar die elektrone gaan mos nou basically gedeel word daarso. Okay. Dan, omdat dit 'n kovalente binding is, beteken ons nie 'n oordrag van elektrone of enige soets nie, is daai struktuur vas. Die elektrone sit amper vas daar tussen hulle twee. Okay? So, daai afstand is ook vas. Dis nie asof die blobs so gaan beweeg nie. Hulle is daar en daai twee elektrone wat gedeel word maak dat die struktuur vas is. Dan kry ons die afstand van daar tot daar. Okay, van die kern tot die kern. En daai afstand word genoem die bindingslengte. Okay, so as 'n rowwe benadering kan die kovalente radius van 'n atoom bepaal word deur die bindingslengte in 2 te deel. So hulle sê goed. Nou dat ons daai bindingslengte het, nou kan ek sê as ek dit in die helfte deel, dat ek so min of meer die radius van die atoom. Nie heeltemal nie, want obviously daar's die orbitale oorvleuel, maar jy het so 'n rowwe benadering van wat die radius van daai een atoom kan wees. Okay, so hier sê ek vir jou, as die bindingslengte van chloor 199 pikometer is, dan wat gaan die radius van chloor atoom min of meer wees? Jy gaan dit gedeel deur 2, 199 gedeel deur 2, en dit gee vir jou 99.5 pikometer. Okay. So, hulle, die slim mense, het 'n klomp van die diatomiese molekules of molekules wat met mekaar met hulle self bind gevat, en dan sê hulle nou dat ek weet wat chloor se min of meer is, en ek weet wat waterstof min of meer is, nou kan ek sien wat is dit tussen hulle twee. So hulle het gegaan van 'n verwysingsraamwerk van goed af wat hulle weet. Maar wat doen hulle dan met die van wat die diatomiese? Nee, soos nou, ek sê nou maar, jy het nou koperkloried. Omdat jy kloorsinne nou het, nou kan, en jy die bindingslengte tussen koper en kloor, daai, en jy weet wat kloorsinne is, dan kan jy dit aftrek van die bindingslengte, dan weet jy wat kopersinne min of meer. Hoe weet hulle tussen koper en kloor? Nee, sien so,
Dit is nie easy peasy nie. Jy het baie spesifieke apparate nodig en dit gaan afhang van watter soort stof jy het. Het jy vloeistof, het jy gas, het jy hoe jy dit gaan vasvang, hoe jy dit gaan bepaal. So hierdie goeders is 'n rowwe benadering. Dit is nie 100% akkuraat nie. Ja. Dit word seker al meer akkuraat, maar who knows. Dalk ontdek jy nog 'n apparaat om dit te bepaal. Alright, goed. Volgende ene is die bindingsenergie. Bindingsenergie, BE. Dit is die energie wat vrygestel word, wat afgegee word, as enkele atome in 'n kovalente binding vorm. Soos ons gesê, as 'n binding vorm, dan word elektrone gepaard, orbitale, oorvleuel en dan gee jy energie af. So bindingsenergie is die energie wat afgegee word as 'n binding vorm en daarom is dit 'n minus, want dit gee die energie weg. Jy minus dit van die molekule se energie af. Dan het ons 'n konsep dissosiasie energie, dissosiasie. To dissociate beteken om uitmekaar uit te haal. So die definisie daar is die energie wat benodig word om 'n kovalente binding in die gasfase te breek. So om daai binding te breek, watter energie word benodig? So dis hoekom dit 'n plus is. Hoe moet dit in die gasfase wees? Dit moet in die gasfase wees. Dit is hoe hulle dit bepaal het, die waardes bepaal het. Want as dit in 'n solid fase is, dan is die struktuur klein bietjie anders, dan gaan die energie meer of minder wees. It depends. Wat is hy ontbind voordat hy in 'n gasfase is? Nee, dan gaan die energie net nie wees wat ons daar op die tabel het nie. Dit gaan 'n ander waarde wees. Ja, in die gasfase. Okay. Dan hier aan die onderkant sê hulle vir jou, daar's die direkte verband. Kom maar, sal dit opsom in die